Maak regtig nie saak met wie jy praat of met wat jy praat of organisasies of mense of debatte of enige so iets nie, maar dis 'n uitgemaakte saak. Die kinders is sekerlik die belangrikste wesens in ons almal se bestaan, want hulle is die toekoms. Maar ons weet dat dit nie altyd goed gaan met kinders nie. As dit in ons hande is, dan sal dit, maar ja, dis nie altyd in ons hande nie. En nou reik julle ouens uit, en ek wil sê kleuterland, reik julle nou uit vir daai kindertjies wat ietsie ekstra nodig het. Ja, ag net die kinders wat bietjie 'n gelukkige Kersfees kort en geskenkies nie altyd beskikbaar het nie. So ons wil vir hulle geskenke gee die Kersfees. Kom ons praat net oor daai kindertjies, oor hulle gevoelens vir 'n oomblik. As dit nou daai tyd raak en net, ek dink nie ons gaan 'n debat oor Kerstyd en dit en dat en die ander nie. Dit gaan net, dit is 'n goeie tyd, dis geskenkies en so aan. Ja, dit En nou is so. kry jy nie 'n geskenkie nie. Wat dink jy daai kinders, hoe voel hulle? Nee, ek dink hulle is baie ongelukkig en seker maar ook bietjie teleurgestel dat hulle nie iets kan kry nie. Dink party kindertjies weet hulle kan nie iets kry nie, maar ek dink as hulle daai verwagting het om ietsie dalk te kry en ons kan dit vir hulle gee, hoekom dan nou nie? OK, en die voorreg om te gee. Ja, dit is eintlik dit. Goed, kom ons praat gou-gou oor hierdie uitreik van Kleuterland Ja, spesifiek. hoor. Julle gaan nou geskenkies bymekaar maak uit die gemeenskap. Ja, almal kan enigiets bring. Daai ou speelding wat daar iewers staan of enige speelgoed wat hulle kan skenk, kan hulle bring. En dan gaan ons dit nou vir die kindertjies gee wat dit nie kan bekostig nie. Is dit nou watter kindertjies? Waar kry julle hulle? Ons beoog om vir die nuwe kinderhuis wat oopgemaak het te gee en dan werk ons dan nou saam met wat is dit, die VVA kantore. Gaan ons help om kindertjies bymekaar te kry. Om te identifiseer wie in die gemeenskap kan doen. Dis So dit reg, is 'n groot ding. Ja, ons hoop om dit 'n groot ding te maak. Ek het gesien julle vra kom lewer die geskenkies af. Ja, mense kan die geskenke hiernatoe bring. Ons hou alles hierso totdat ons alles het. Ek dink ek het gesê die 16de Desember of 14de, ek kan nie onthou nie. Maar tot dan, dan kan mense bring en dan gaan ons daarna dit uitdeel. En is regtig enigiets ekstra? Regtig enigiets. As daar iemand is wat lus het om 'n geskenkie te gaan koop? Hulle kan ook gaan koop, ja. Ons gee nie Ouderdomme? om nie, enige ouderdom van klein tot groot. Dit is maar regtig enigiets wat rond staan by 'n mens se Vir die huis. kinders. Ja, vir die Almal wat kinders. jy in jou gedagtes het wat kind is. Presies, ja. Speelding. Ietsie lekkers, ietsie moois. Net so, oom. En wat van die ouens wat ver bly, wat dalk kan hulle koerier? Hulle kan, ja. As dit Wat is ons adres hierso? Van Kollerstraat 34. Van Koller 34. Maak 'n nota, van Koller 34 Kleuterland. Dis Dan reg, kom oom. lewer jy af. Of jy stuur met 'n koerier. En as daar nou iemand is wat nie een van die twee kan doen nie, maar dalk ietsie wil bydra? Hulle kan bydra. Ons het nou nog nie dit genoem nie, maar as hulle soos 'n bedrag wil bydra of so, dan kan ons, hulle kan my WhatsApp en dan kan ons reël. Hulle kan jou WhatsApp en daai nommer is nul agt een, agt twee een, ses een agt vier. Ja, dis reg, oom. Kom ons maak die kinders gelukkig Ja, hierdie jaar. En dit baie, is baie wat ons wil dankie doen. Dankie, oom. vir julle inisiatief. Dis reg.